Ja, love, daar is eintlik so baie wat ek vir jou kan sê of vir jou wil sê. Maar ek dink die grootste ding is dat ek is baie lief vir jou en ek wil graag my hele lewe saam met jou spandeer. Soos wat ons altyd sê, I love you more, most, forever, infinity, eternally, until end of time. Ek is heeltyd by hom. Ek ondersteun hom heeltyd. Ek is soos die grond rondom die saad. Ek voed hom. Ek voed haar. Ek verskaf die vastigheid sodat sy of hy hulle wortels kan inslaan en kan groei totdat hulle die plant is wat hulle bedoel is om te wees. As 'n klein dogtertjie, die meisie sal seker met my saamstem. As jy hoor daar's 'n troue aan die gang, dan wil jy enige iets doen om die bruid te sien. Jy klim, jy klouter, jy gaan onder deur almal se bene want jy wil net sien hoe lyk die bruid. En Lisby, vandag is jy daai bruid wat ons almal die heeltyd wil sien. En bewonder en kyk hoe amazing jy lyk. Regtig, jy is 'n visioen, jy lyk awesome moment en Marcel is so gelukkig om vanaand die man te wees wat langs jou sit. En Marcel, ek wil net vir jou sê, jy is absolute vriend 1000, meneer. Jy absoluut verdien elke geluk wat na jou toe kom. Maar hoef nie meer vir hom te vra of hy sy onderbroek ingepak het vir die vakansie nie. Lisby, doen nou daai, okay? Ons die volle potensiaal wil verwesenlik van hierdie saad, moet ons mekaar na waarde skat. Moet ons die potensiaal in mekaar raak sien en dit tot sy reg laat kom.